is ons nie nou weer oorhaastig nie. En ek is deur al. Jy het my kom red, ons al twee is deur trauma. Moet ons nou groot besluit te neem. Ek was nog nooit in my lewe so seker oor enig iets as ek oor my en jou is nie. En wat van enig? Ek sal meteen ook praat. Eno is 'n lieflike man en my tyd saam hom is net gemaklik. Maar hy is nie jy nie, Rossouw. Wanneer jy is, dit het my klaarheid gegee. Ek hoort nie by enig iemand anders nie. Ons verhouding sal nooit perfek wees nie. Nee, dit sal nie. Perfek is vervelig. Ons het ons foute, Rossouw, maar ek sal met alles in my beklei vir jou. Kan jou nie verloor nie. Ek sal vir jou alles gaan. Net om in jou armste kan wees. Ja.